Ons leef in 'n wêreld van verdienste, subskripsies, kontrakte, terms and conditions. Jy kry niks verniet nie. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Nou hier draai ons ons geliefde stories op hulle koppe. Ons kyk na wat die geskiedenis dalk misgekyk het en ons ontdek saam hoe Jesus ons nooi in 'n groter storie in, daar waar ons bly, werk en speel. En dan kom Efesiërs 2 vers 8 tot 9 soos 'n skok in. Want uit genade is julle gered, deur geloof. Dit kom nie uit julleself nie, dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand kan roem nie. Sola gratia sê die hele netwerk van redding en heelmaking is pure geskenk. Jy kan dit nie koop, afbetaal, onderhandel of verdien nie. Dink aan Lukas 15 se verlore seun. Hy kom terug met 'n plan om as 'n huurling te werk. Hy wil sy kontrak aanbied, maar die vader hardloop hom tegemoet, gryp hom om die nek, trek vir hom die ring aan. Geen onderhandeling, geen proeftyd, net genade. Dis hoe God se netwerk werk. Jy kom vuil en leeg aan en God sê, welkom tuis. Genade is nie net wat op die einde van jou lewe gebeur nie, dis die suurstof van elke dag. 1 Korintiërs 15:10 sê, deur die genade van God is ek wat ek is. Nie deur my prestasies nie, nie deur my geestelike rekord nie, maar deur genade. So wanneer ons praat van SA Gemeente as die nommer 1 netwerk vir jou lewe, bedoel ons nie kom na ons toe, wees perfek en dan eers hoort jy hier nie. Ons bedoel, hier bou ons 'n kultuur waar mense van dag 1 af leer leef uit genade, nie uit skaamte nie. Hier waar jy mag val, herstel, weer probeer en die genade netwerk hou. Genade beteken jy begin nie by skuld nie. Jy begin by geliefd. Jy leef nie om God se aanvaarding te verdien nie. Jy leef vanaf God se aanvaarding. Dis 'n hele ander netwerk. Tot môre. Mooi loop.